Hartelijk goeiemôre aan almal van u. Baie welkom by vanmôre se uitsending. Ons groet u elkeen in die naam van ons Here Jesus Christus, die naam wat vir ons gegee is, wat ons kan aanroep onder alle omstandighede waar ons gered wil word, onder ons in nood verkeer. Dis die naam wat ook 'n sterk toring vir ons is, waar ons kan vlug en beskut kan wees in tye van beproeving. Mag die Here vanmôre ook by die geleentheid u hart kom aandrank deur sy woord en deur sy gees. En terwyl dit ook 'n dag van verontmoedigende gebed is in ons kerk, kom ons gebruik die tyd ook vandag om werklik te bid vir onsself en vir ons kerk, vir die gemeente en vir ons land oor die algemeen. Maar kom ons bid net saam. Vader, baie dankie vir u kosbare woord en dat ons steeds ongeag die omstandighede met u woord kan voortgaan dit te verkondig as die waarheid wat in staat is om siele te red, maar ook dat het die skerp tweesnydende swaard is, wat kan deurdring tot die diepste wese van elke mens. Here, kom, word u verheerlik ook in hierdie môre deur hierdie woord, en laat u naam in alles geheilig verheerlik word. Ons dank u, dat u hierdie woord in ons harte sal kom toepas, en ek is werklik van u afhanklik vanmôre, om hierdie woord ook so oor te dra, dat dit regs laat geskied aan u heiligheid, die geregtigheid en elke eienskap wat u aan ons kom openbaar het, wie u werklik is. Ons dank u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ek wil vanmôre by hierdie geleentheid 'n bietjie met u gesels, baie ernstig ook oor die hele gedagte waarmee ons tans besig is. Daar word baie gepraat die afgelope tyd, die afgelope klompie maande alreeds, dat ons moet gereed maak en moet aanpas by die sogenaamde nuwe normaal. Wat behels dit? Nou, in Hebreë beteken dit maar basies hierdie nuwe normaal. Ons moet gewoond raak om saam te leef met COVID-19 en al die dinge wat daarmee saamgaan, want dit gaan nog vir 'n geruime tydjie gaan dit met ons wees. Nou, wat leer die Bybel vir ons omtrent hierdie saak? Is daar miskien 'n geval in die Bybel waar ons ook lees van so 'n nuwe normaal en waar dinge gebeur het wat nie goed was nie en gunstig was nie en van God se kinders deur dieselfde beproewings moes gegaan het? En ons het laasweek een van die skrifgedeeltes wat ons behandel het was die van Daniël. En ons het Daniël ook gebruik as iemand met 'n vaste voorneme. Ek gaan vanmôre weer Daniël gebruik en dit wat met hom gebeur het. Want wat met Daniël gebeur het is niks anders te dat hulle hom ook wou gedwing het saam met sy vriende om 'n nuwe normaal aan te leer neem. So as kyk na 'n paar van die dinge wat hulle met Daniël hulle probeer doen het, dan sien ons hulle het hulle name verander. Ons het laas Sondag daarna verwys ook. Hulle name verander dat dit konnotasie het met die Babelse afgode in plaas van die God van Israel. En dan moes hulle ook 'n nuwe taal en 'n kultuur aanleer. Hulle moes ook leer om iets anders te eet. Hulle dieet is verander. En daarmee saam is dit wat hulle Joodse godsdienst bepaal het, wat rein en onrein is, is mee weggedoen. En hulle moes eenvoudig eet wat voorkom, net wat die koning vir hulle voorgesit het. En dan ook, hulle was blootgestel gewees aan 'n nuwe godsdienst. Hulle moes leer om in 'n nuwe tempel te kan dien en al die dinge. Hulle omstandighede het radikaal verander. Hulle was geforseer, in ander woorde, om 'n nuwe normaal te aanvaar. In die proces sou die ou normaal laat vaar word. Vir hulle sou dit 'n stap agteruit wees. En ons weet almal wat het gebeur. Daniël het net eenvoudig vergifnis gevra dat hulle nie hoef al hierdie goedes te doen nie en hulle het getrou gebly ten spyte van dit alles. Maar hoe lyk hierdie nuwe normaal in ons geval? En ek dink baie van dit is maar die praktyk. Ons gaan van dit gebruik ook later in die boodskap, maar in ons geval behels dit maar onder andere dinge soos ons moet gewoond raak aan die nuwe normaal van om agter maskers te lewe, dat daar voortdurend afstand tussen ons moet wees, sosiale afstand, hande was en reiniging, waar jy ook al gaan elke keer of dit nou 5 tree verder is, dis 'n irritasie, maar dinge wat ons in gewoond moet raak sê, die neem van jou liggaamstemperatuur, dis dinge wat norm geword het, die afsondering van besmetting om in rye te staan, die feit dat sosiale media en al die type van dinge op die internet het baie meer prominentie begin kry, sport en kerkbijeenkomste bly nie slag, daar is nie meer mense nie, en daar word gepraat van ons moet aanvaar, dat ons nooit op dieselfde manier gaan kerk hou nie, en al die type van dinge, en baie mense
raak zelfs paranoïes oor die dinge. Met andere woorde, dit gaan, al die dinge het 'n invloed op ons sociale bijeenkomste, hoe ons persoonlik ook gaan leven. Dit het ook 'n invloed oor die wijze wat ons werk en hoe ons gaan studeer. So dit is een groot impak. En die grootste realiteit en gevaar is natuurlijk dat ons geconditioneerd gaan raak, dat ons gewoond moet raak aan hierdie manier van dinge doen. Baie mense skop vast in hierdie nieuwe normaal. En mens hoor uitsprake van dinge sal nooit weer dieselfde wees nie. En baie mense vra ook, kan ons nie, ons het een begeerte, ons wil werkelijk waar weer so gauw as moontlik terugkeer na die ou normaal. Is dit nodig om terug te keer na die ou normaal? Was die ou normaal werkelijk so goed geweest? Was die ou normaal werkelijk die Bybelse standaard geweest? Ek dink ons moet mooi dink voordat ons uitsprake maak van ons wens het kan weer wees soos wat het was. Want daar sal verandering moet kom. Ja, sekere dinge, soos om weer die kerk te kan volmaak, geen probleem daarmee nie. Maar daar sekere dinge omtrent die ou normaal wat eintlik problematies is. Die ou normaal was in baie gevalle vir mense net eenvoudig 'n gemakkeliker manier van dinge doen. En ons verlang terug na die gerief wat ons gehad het en dat daar so baie min teerstand wees en al die dinge. Maar hierdie goed is vir ons uitdagings wat ons mee vandag te doen kry. Ons moet eerlik wees, ons het probleme gehad tydens die ou normaal, soos dit so kan noem. Ons het gewoond geraak aan 'n sekere standaard, vooral wat die geestelike betref, wat oor die algemeen nie as die normale christelike lewe beskou kan word nie. Lena Drywen het die volgende gesê, en hy was iemand wat die Here in herlewingstyd baie sterk gebruik het, hy sê, Christianity today is so subnormal, that if any Christian began to act normal, like a New Testament Christian, he would be considered abnormal. Groot woorde, baie kinders van die Here, die deursnee lidmaat, die deursnee Christen, lewe 'n lewe van kompromie, waar ons al klaar gewoond geraak het aan sekere dinge, en ek gaan vir jou 'n paar dinge noem, en jy moet nou vanmôre mooi luister aan hierdie dinge, want dit is dinge wat vir ons in die gesig staar, dit is dinge wat ons vanmôre eerlik met die Here oor moet wees. Hoe het die lewe onder die ou normaal vir baie gelyk? Ons verlang terug na iets, maar kyk wat dit gelyk. Ons het alreeds die afgelope klompie jare begin gewoond raak om saam te leef met sonde, sondige gewoontes, siekte, onreg, gemiddeldheid, om te sukkel, om stryd te hê. Ons het begin aanvaar, dis maar hoe dit moet wees. Baie kinders van die Here leef saam met hierdie dinge. Ons is alreeds aan die slaap gewees, ons is alreeds oorgerus gewees. Dis die ou normaal. Dit het normaal begin raak in kerke, dat daar nie meer bekerings is. Dit het normaal geraak in baie kerke, dat daar nie meer getuienisse is van wat die Here in lewens doen nie. Daar was nie meer lewens gewees en getuienisse van heiligheid nie. Ons het reeds in die ou normaal gewoond geraak om mekaar te verwaarloos, om net op ons eie wêreldjie gefokus te wees, om die onderlinge byeenkomste te verwaarloos, ons prioriteite te verwaarloos. Ons gemeente en dit wat saam met die gemeente gaan die koninkrykswerk van die Here het laer af en laer af op die lys begin beweeg. In plaas van dat ons moes wees by soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Kerke het reeds in die ou normaal begin leegloop. Bywoning was reeds onder die ou normaal wat ons so baie na verlang al reeds op onder standaard gewees. Mense maak wat hulle wil wees daar op 'n Sondag. Dit het maar net nog 'n ander dag geword. Dis die ou normaal waarna baie mense verlang. Ons waardes en ons beginsels het 'n afwaartse neiging getoon. Mense se siening oor die huwelik het wêrelds geraak. Daar's nie meer die heilige standaard van God met betrekking tot die huwelik nie. Om saam te bly voordat ons getroud is, lank voordat ons getroud is, het die norm begin word. Daar word nie meer oorgeknip word. Dit is net eenvoudig die gewone geraak. Die normale geraak, kragteloosheid, die getuienisloosheid van die kerk, en wat daar nie meer vrees vir God en sy gebod, soos die spreekwoord sê, het lank al deel geraak van die ou normaal. Die werklikheid van die hel het begin vervaag onder baie kinders van die Here, en die kerk van die Here begin hierdie boodskap te verswyg, want hulle verstaan nie dat die God van liefde ook 'n God van geregtigheid is nie, en nou moet die hel uitgefaseer word, ons is lank al by daai dinge,
Dis die ou normaal. Sonde word ligtelik opgeneem. Daar word gespot met sonde, daar word gespeel met sonde. Die gevolge skrik niemand meer af nie. Ons is besig om baie van hierdie dinge van die ou normaal aan ons kinders oor te dra. En nou wat dinge nog verder vervat en ons nie eens meer by die gewone wat ek uitkom nie, nie meer eers daar die gewone dinge, die gewoonte dinge kan doen nie. Wat het ons in plek gesit vir ons kinders? Wat het ons in plek gesit vir ons huis? Ons is besig om 'n geslag groot te maak, soos wat ons lees daar ook in Rigters. 'N Geslag wat opstaan, wat God nie ken nie, en wat die wonders van God nie ken nie. 'N Geslag is besig om op te staan, wat ver van die Here af is, en ons gaan oor 'n paar jaar die vrugte daarvan pluk. Die huidige, wat ons nou praat van 'n nuwe normaal, daar's nuwe geleenthede. En ons moet eerder sien as 'n geleentheid om uit te styg, om te vernuwe onder hierdie nuwe normaal. En moet vir jou en vir my 'n vernuwing van die normaal, tot die normale Christelike lewe wees. En dan moet ons die normale Christelike lewe ken. En ek wil vir jou aanbeveel, as jy die boek in die hande kan kry, ergens op die internet om kan gaan kry, gelees die boek van Watchman Nee, The Normal Christian Life. Dis ver van waar baie kinders van die Here vandag is. Ons moet verantwoordelikheid neem. Die verantwoordelikheid begin by jou en by my. Dis tyd dat ons weer terugkeer na 'n Bybelse normaal. Nie deur die pandemie gedryf nie, maar deur die Gees van God gedrywe. Want ons lewe in 'n tyd baie ooreenstemmend met die kerk van Laodicense, waar mense dink hulle is reg, waar mense redeneer en allerlei slim praatjies het oor waarom ons nie verkeerd is nie. Maar God weet alles. Ons lewe in 'n tyd net soos in Laodicense, 'n kerk wat gekondisioneerd geraak het met sonde en afvalligheid en met gemiddeldheid. En ons moet wegkom van dit af, want dit is nie God se wil nie. In Johannes 10 vers 10 lees ons, ons almal ken daardie vers, ek het gekom dat jy 'n lewe kan hê en dit in oorvloed. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Hy wil nie hê dat ons by daardie standaard uitkom, dat ons terugkeer na die Bybelse normaal van wat dit is om 'n kind van God te wees. Maar kom ons gebruik, ek gaan so vir die gedagtes vanmôre met u deel. Kom ons gebruik dit wat alledaags geraak het in die praktyk onder hierdie nuwe normaal, 'n paar praktiese goedes en dan maak ons 'n geestelike toepassing. En ek het vier daarvan gebruik. Die neem van temperatuur, maskers, sanitasie en afsondering. Dis vier dinge wat baie prominent is nou in die tyd wat ons in lewe. En ek gaan daardie vier dinge vanmôre gebruik om vir ons te laat besef waar is ons werklik en wat het ons werklik nodig. Ons tema wat ons met die oorgesels is, 'n nuwe normaal. Dis tyd. Dis tyd vir wat? Dis tyd dat ons in eerste plek ons temperatuur moet neem. Net as ons vandag in die strate loop en ons by winkels ingaan, op die plekke, kom selfs as die keer dat ons by die kerk was, dan is dit een van die dinge wat gevolg is, en dit was om iemand se temperatuur te meet. En ek het al agterkom, partykeer hulle neem die temperatuur, en dit is of daar nie eens veel daarvan gemaak word nie. Dit word nie eens opgeskryf nie. Ek was gisteraand by 'n plek gewees, waar dit gebeur het. Het die vorige temperatuur gevat, en ek het verby gestap, en ek het nie eens meer gesê wat is my temperatuur nie. Ek weet nou nog eens of ek dalk 'n oortemperatuur gehad het nie. Sien, dis die werklikheid ook in die geestelike. Maar hier is het God wat jou en my temperatuur, maar dit is nie ek en jy wat mekaar gaan beoordeel nie. Dit is nie ek en jy wat mekaar sê, hoor, ek dink jy is fyn nie. En ek dink ek is fyn nie. Ons het nie die reg om ons eie temperatuur te meet nie. Ons het nie die reg om mekaar se temperatuur te meet nie. Ons het net God wat alles weet wat jou en my temperatuur ken. En hoor dit sê, jy wat alles weet, wat die diagnose maak in Openbaring 3 vers 15 en vers 16. Hy sê, ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm, maar nou, omdat jy lauw is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uitspreek. Jou my geestelike temperatuur word nie gemeet aan hoeveel ons vir die Here doen nie. Dit word gemeet aan wat is ons verhouding. Is dit 'n sinvolle verhouding? Het ons werklik waar 'n verhouding
wat warm klop? Of is het een verhouding van koud raak en wegdryf van die bron af? Die koud en warm, die teenvoet daarvoor is nie, ek moet nou meer vir die Here begin doen, so dat ek warm kan wees. Nee, jy moet nader aan die Here kom. Dit is ons probleem nie. Ons is te ver van die bron van hitte. Dit is die Heilige Gees, die vuur van God. Dis hoekom kerke so lou raak. Dis hoekom baie prediking so koud is. Dis hoekom baie kinders van die Here, baie kerke in wettisisme verval. Want hulle probeer dinge kunstmatig aan die gang kry. Maar die wet, die letter is koud. Dis die Gees wat lewend maak. Dis die eerste ding. Ons moet ons temperatuur laat neem. En as die Here vanmôre dag vir u wys, ek sien jy's lou. Jy's koud. Dan is daar net een pad. Dis tyd om dit voor God te erken en reg te maak, maar nie tweede plek. Dis tyd om die nuwe normaal om ons maskers af te haal. Dit is een van die dinge wat ons aangewoond moet raak. Dis die dra van maskers. Nou wil ek net oorgestel vat, wanneer het kom by die geestelike, het dit tyd geword dat kinders van die Here hulle maskers afhaal, hulle geestelike maskers afhaal. Kijk wat sê 2 Timoteus 3 vers 5 van die mense van die laaste dag. En dit sluit kinders van die Here baie keer ook in, mense wat 'n gedaante van Godsaligheid het. En daardie woordjie gedaante beteken 'n voorkoms het. Hulle kan hulle voorkoms verander, en dis baie kinders van die Here in die kerk vandag se probleem, wanneer ons na die kerkse kant toe begin beweeg, wanneer ons tussen kinders van die Here is, wanneer ons tussen kerkmense is, dan het ons 'n ander gedaante, dan sit ons masker op, want nou moet ek reg lyk, en ek moet reg praat, anders gaan hulle my haat van. Maar God weet wat is agter daardie masker. God weet wat is die gedaante, die ware voorkoms van jou en my, achter daar die geestelike maskers wat ons het. Hy sê, mense wat 'n gedaante, 'n voorkoms van Godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het. Is dit nie die alledaagse, die normale vandag in die kerk nie, dat my kinders van die Here net eenvoudig kragteloos is? Ons lees van iemand in die Bybel wat die volmaakte masker gedra het vir 3,5 jaar en niemand het geweet nie. Hulle het nie agter daar die masker gesien nie. Maar Jesus het, kom ons lees dit net daar, Matteus 26 vers 21, terwyl hulle eet, sê Jesus vir hulle, voorwaar, ek sê vir een van julle gaan my verraai. Toe word hulle baie bedroef en begin elkeen van hulle aan hom te sê, is dit miskien ek, Here? Toe antwoord hy en sê, hy wil saam met my sy hand in die skottel insteek, hy sal my verraai. En nog steeds sien hulle die masker raak, maar Jesus ken die man met die masker aan die tafel. Die seun van die mens gaan wel heen soos daar van hom geskryf is, maar weet daar die man, deur wie die seun van die mens verraai word? Dan sê Judas wat hom sou verraai, antwoord en sê, is dit miskien ek, Rabbi? Jy sien, hy was so oortuig van sy eie masker, dat hy gedink het, kan self vir Jesus flous. Jy sien, ons kan onsself so regverdig voor die Here, dat ons dink ons kan God flous. Maar hy ken die man en die vrou agter die masker. En hy weet wat is jou en my gedaante. En Jesus antwoord hom, het gesê. Die mense het nie geweet, Judas dra masker nie, wat het hom goed gedra. Net so kan jy ook dalk jou masker baie effektief dra, met baie oortuiging dra, maar God weet wie is die man, wie is die vrou, wie is die jong mens, agter daardie masker. En is tyd, as ons wil kom by Bybelse normaal, dat ons die maskers afhaal. Want dit gaan ons eendag voor die Here ontbloot staan. Naak staan, met alle maskers verwyder. En dan is dit te laat. In die derde plek, oral wees ons van reinig neem. Net dat van na verwys ook, as jy by die plek kom, dat het, en dan moet daar gespuit word, dan moet daar handig gewas word, tot irritasie baie keer, want jy stap by die een winkel uit, en as dit by die volgende winkel uit, dan die gauw weer aan was. En dit is nie verkeerd nie. Dit is een goeie ding. Maar dit is net die irritatie. Wat sê die Bybel van reiniging? Baie sterk boodskap, want dit kom by reiniging. Ek wil so paar verse net vir u lees, rondom dit. Die Bybel praat ook van hande was. Dat is rituele hande was, wat deel was van een afsondering,
wat die Here sy volk gegeet, maar daar was ook hande was in onskuld gewees, nee, dis wat baie mense maar doen. Want dit kom by oortuiging, dan is baie vinnig om die hande te was en sê ek is nie skuldig nie. Soos wat Pilatus het gedoen het. Maar kyk wat sê Psalm 24 vers 3 tot 5. Wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige plek? As jy praat van die berg van die Here, sy heilige plek, dan praat het van in die teenwoordigheid van die Here. Daar in die binnenkring, saam met die Here. Daar op die heiligste plek, die heiligste oomblikke. Daar die intieme verhouding saam met die Here. Dit is wat jy van praat. Wie mag daar wees? Wat is die kwalifikaties om daar te kan wees? Wat het sê, vers 4, hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid, nie vals zweer nie, hy sal seën werdra van die Here en geregtigheid van die God van sy Heer. As jy praat van rein van hande, suiwer van hart, dan is dit twee dinge wat altyd saamgaan. As my hart voor God reg is, as my hart suiwer is, as my hart gereinig is voor die Here, skoon is, dan is my handel en my wandel, dit wat ek doen, ook nie 'n probleem nie. Maar onrein hande kom van 'n onrein hart af. Onrein dade, sondige dade, kom uit 'n onrein hart uit. Jakobus 4 vers 8, die boodskap baie duidelik, hy sê, nader tot God, en hy sal tot julle nader. Reinig die hande julle sondaars, suiwer die harte julle dubbelhartiges. Ernstige boodskap wat die Here ons mee los vanmôre. Wat hy voor ons deur kom sit vanmôre, om te besluit, is ek op die regte plek? Is ek naby aan die Here? Nie volgens my standaard, nie soos dat ek dit neem nie, maar soos dat hy dit wil hê, en soos dat hy dit vir ons in sy woord ook moontlik gemaak het. As dit in die geval is nie, reinig die hande, suiwer die hart, hoe gaan dit gebeur? Deur die Heilige Gees te vertrou, om my te kom wys in eerste plek, ek dra masker, my temperatuur is verkeerd, en dan om te vertrou om een dieper reiniging werk in my hart te kom doen, en my dieper te kom vul met sy gees, so dat ek meer en meer soos Jesus kan wees. En as ek meer en meer soos hy is, dan gaan ek meer en meer soos hy kan werk het. Dit sal het volg. Psalm 51 vers 12, die David, nadat hy uitgevang is, en hy tot bekering gekom het, en hy voor God sy sonde bely het, het hy hierdie hartsversigting voor die Here. Ek hoor hom amper huil voor die Here. Skep vir my 'n rein hart o God, en gee op nuut in die binneste vir my 'n vaste gees. 'N man wat soekend was, omdat hy die normale kind van God lewe verlaat het en agter sonde aangegaan het. En hy het dieper reiniging nodig gehad het. In die vierde plek, ons kry baie te doen ook met afsondering, isolasie, sosiale afstand, hoe jy het ook al wil noem. En jy weet, die Bybel praat ook baie van afsondering, maar hy gebruik 'n ander woord as dit kom by afsondering. Hy gebruik die woordjie heilig of heiligheid of heiligmaking, want heilig en heiligmaking het altyd daardie dubbele betekenis, dis twee kante van een muntstuk. Dis 'n afsondering van die verkeerde en 'n afsondering tot die reg. In hierdie geval, heiligmaking voor die Here is om afgesonderd te wees van die wêreldse dinge, om afgesonderd te wees van die sonde en die verkeerde, dit wat inbreek maak, dit wat skeiding maak tussen my en die Here, 'n afsondering van dit, en dan in dieselfde tyd ook, 'n afsondering vir die Here, 'n toenadering na die Here se kant. Ek kan nie my aan die Here toewy en afsonder vir die Here, as ek my nie ten volle afgesonder het van die verkeerde nie. Wees heilig, want ek is heilig. In 2 Timoteus 2 vers 20 en 21 lees ons die volgende, maar in 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en erdewerk, sommige tot eer, ander tot oneer. Hoor dit sê nou, as iemand hom dus hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorbeeld, 'n voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Gemeenskap met die wêreldse dinge kan nie vir 'n kind van God meer belangrik wees as die dinge van die koninkryk, as 'n verhouding met die Here nie. Wat ons vir ons kinders leer is belangrik. Hulle sien meer deur voorbeeld
Wat ek en jy nalaat. Hulle vraag, wat doen ons nou? Hoekom is dit nou anders? Wat gaan ons in die tussentijd doen? Hoekom is daar nie dit nie? Hoekom is daar nie dat nie? Hulle hou vir ons dop. En ek dink dis, maar hoe dit nou gaan wees. Hulle aanvaard dit so. Sê, weer sonde, is nie meer vir ons afskrikking nie, dis nie meer iets wat gehaat word nie. Terwyl die Bybel baie duidelik sê, die kleed wat met sonde bevlek is, moet ons haat. Daar die lewe in sonde moet ons afskeid aan hê. Dis tyd om terug te keer na Bybelse normaal. Terwyl ons in hierdie nuwe normaal is, Bybelse normaal is waarin ons moet terugkeer, 'n heilige, afgesonderde, godvrugtige lewe, dis normaal. Om in 'n verhouding met die Here te lewe. Sinvolle verhouding. Nie net 'n nood nie. Om op 'n pad te stap met hom te wandel. Die volle krag van die Gees van God, dis die normaal. En dis wat daar nie is nie. 2 Korintiërs 6 vers 17 lees ons, daarom gaan onder hulle uit, sonder hulle afspreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal hulle aanneem. Baie duidelik van die Here se kant af, dat daar 'n afsondering moet plaasvind van dit wat ons lewens kan besmet. Dat ons verhouding met die Here kan beïnvloed, en dat ons nie naby dit wat onrein is, moet kom nie. Ons kan nie met dit speel nie. So, nuwe normaal is 'n goeie ding. Maar dan moet ons dit in die geestelike sin sien, en dan moet ons dit eerder na verwys as 'n Bybelse normaal, waarna ons moet terugkeer. Want die ou normaal was nie noodwendig so goed geweest in elke opsig, nie. Daar is te veel mense wat in die ou normaal vastgevang sit. En het tyd geword vir vernuwing. Tyd geword het ons die ou normaal met al daardie gewoontes en al daardie gemiddeldheid en al daardie louheid en koudheid bely eerlik raak voor die Here. Jy moet twis oor die dinge nie, soos wat die volk daar in Maleagi gedoen het, ons lees van daardie twisgesprek wat plaasgevind het, waar die Here vir hulle seker vra dan verontskuldig hulle self. Gaan lees 'n bietjie, ek dink daar's 4 of 5 sulke twisgesprekke in die boek Maleagi. Ons gaan nie daardie pad volg nie. Want die Here ken ons. Tyd vir voorgee en vir selfregverdiging moet verby wees vandag. Ons moet terugkeer na die Bybelse normaal. Dis tyd om ons temperatuur deur God te laat neem, dat sy woord en dat sy gees vir ons die regte lesing gee, die regte aanneming gee van waar ons werklik in ons verhouding met die Here staan. Dis tyd dat ons maskers waar agter ons wegkruip, die voorkoms wat ons probeer in stand hou, moet laat vaar, want God ken wat agter die masker aangaan, en daardie dinge moet weg uit die pad uitkom. Dis tyd dat ons voor die Here gaan buig vir 'n dieper reiniging, en sy bloed ons reinig van al ons sonde, en ons opnuut vul met sy gees, dieper vul as wat ons dalk nog in die verlede was, want ons moet wegkom van die ou normaal, ons moet wegkom van die gemiddeldheid. Dit is tyd dat ons heilig voor die Here sal lewe. Dat ons sal afsonder vir die Here. Ons het net gesê het ook, dat ons nie dink ons kan ons afsonder vir die Here, maar ons sonder ons nie af van die verkeerde nie. Dit gaan hand aan hand. Een is afhanklik van die ander. As ek my nie afsonder nie, kan daar nie 'n toewyding wees nie. Maar as ek my wel afsonder, die dinge van ons slaar, ek my sonde bely voor die Here, en my bekeer tot God, dan kan ek my ook aan hom toewy. En hy sal verseker dit doen wat ons onvermoë is eintlik om self te kan doen. Volgende week gaan ons 'n bietjie met die gesels oor praktiese wenke rondom hierdie saak, hoe ons as kerk kan funksioneer. Maar vandag is dit tyd om te buig voor die Here. Dit is tyd dat ons eerlik raak voor die Here. Kom ons bid saam. Here, U alleen ken elkeen van ons se temperatuur. Ons geestelike temperatuur, waar ons met U staan. Of ons warm of koud is teenoor U dinge. Of ons werklik waar toegewyd is aan U. Here, U ken die maskers waarmee ons rondloop. En Here, U weet alles agter daardie maskers. En ons kom bely dit vanmôre. Ons wil die maskers vandag laat val.
Here, ons wil ons hande en ons harte reinig. Suiwer harte voor U te hê. Dankie vir U kostbare bloed wat ons reinig. Here, so wil ons onsself ook moet aan U kom toewy vanmôre. Ons afsonder van die verkeerde en afsonder vir U alleen, sodat ons deur U gebruik kan word ook in 'n wêreld wat soek na antwoorde, wat soek na Jesus. Here, dankie dat ons vanmôre hierdie dinge voor U kan bring. Dat U vir ons sal kom genees. En vir ons sal bring by die Bybelse normaal van kind van God wees. Amen. Ons gaan 'n lied ook hierna luister. Baie mooi lied wat U in aanbidding daarby is, kan saam sing. Die woorde sal ook daar wees. Kosbare lied. Sing dit uit U hart uit saam. Aanbid saam met ons die Here. Mag hom bid vandag ook. Vir jouself en vir die huis, vir die gemeente, vir die kerk en vir almal wat in nood verkeer. Mag gaan buig voor die Here en raak eerlik met hom. Ontvang die seën van die Here, gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees. Wees en bly met u elkeen tot Jesus weerkom. Geseënde dag vir u elkeen.